Stop. Welkom. En welkom is bij Evergreen. Het is zo lekker om jullie allemaal in te wezen. Alsjeblieft, like en subscribe. En onze klokje. Druk op. Word genotified van wat bij ons aangaan. We gaan ook een kuier die opkom. Want jij kan scannen om net meer inlichting bij ons te krijgen. Dan kan ons een beetje chat met jou. Dus scan op. Ons sal ook een balkaart die so wees vir een geleentheid om te gee en ek wil jou graag uitnooi om by die Here se voete te gaan sit en wat hy graag vir jou wil kom sê oor gee en jou finansies. Hallo en welkom by ons Unpopular Opinion. Vandag sels ek en Daniel oor die vraag, is daar iets soos the one vir elke persoon, jy weet, die hele concept van soulmate. So, Daniel, wat denk jy daar is the one vir man? Is goeie vraag. Nee, ek denk nie ja, so nie. Ja. Maar, wat as... Nee, ja, no, ek denk nie so nie. So Simon Cowell sal sê, it's a no from me. Maar ek denk voor ons bekend die discussion ingaan van, soos jy weet, is daar bestaan nou iets soos the one vir elke persoon, moet mens eerst bykie gaan kyk, soos ek maar waar kom hier die gedachte vandaan, jy weet, soos hoe toe ek en jou op die plek gekom, wat ons die vraag moet vraag, dat ek en Daniel actually vanavond, wel vandag oor hierdie moet praat, en, maar die ding is, ek en jy ken die love stories, nee, soos ons ken hierdie love stories, daar voel jy stans in die love stories, so... Dis dat is awesome. Net een vir my. Ja, exactly. Maar ons ken hier die love stories wat ons laat glo in die existence van the one. Hey, dat mens die prentjie kry en weet, ons ken hier die scene. Soos, jy weet, dit is die manier hoe hierdie twee net by mekaar opeindig. Jy weet, dit is al paar secondes net voor die son sak. Jy weet, die horizon is mooi. Fireworks. Nee, al die klein goedkies. En jy weet, dit is net die stilte voor die son sak en het begin net een beetje koud rok, maar is nog steeds lekker warm en jy weet, alles werk net. Dis het soos perfect. Alles werk net, alles align het vooruit om mense by mekaar te kom, jy weet, planeet align, whatever. Of love at first sight. Love at first sight. En populaire, they lived happily ever after. Ja, ja, soos, en jy weet, mense ken die bekende scene, soos die ouwe kom net betuis by die lughawe aan gehaar kloop en jy weet, hy kry die meisie en die rij net betuis voor sy dier die boring gate gaan, voor sy op al vliegtuig klim en ja. By some miracle chance. Hoe kom hy even daar uit? Ja, ja, precies. Hy moet nie soos deur die boarding gates gaan en jy soos kaartjie wys. Security match, jy weet. Wat? En then, but for some reason het hy nog genoeg tyd gehad om soos 'n bos rose en 'n hele speech voor te berei met die tyd waar hy aankom. Maar mens kry dit, nee. Soos jy kry, as mens kyk na media en soos na die flex en goed, mens kry hierdie power couples, jy weet, hierdie couple goals, soos bijvoorbeeld Ross en Rachel van Friends, nee. Soos, okay, hulle was nie op die bereik nie, dis 'n gesprek vir 'n ander dag. En jy weet, Ted en Robin van hom met die mother, is bietjie controversial, maar jy weet, dit is this couple goals, soos bijvoorbeeld Jock en Cici van Dogs Day Linden, jy weet, dit is this couples om nou op te kyk, en jy weet, dit is soos... Hashtag couple goals. Ja, is relationship goals, nie, en van die dag, maar ek dink dit is half die prankie wat Hollywood in my nieuw kop neergesit het, dit is half wat hulle vir ons voorgestel het, en ek dink dit is eindelijk half op een plek waar dit is die expectation, van dit is hoe dit moet wees, en soos wat jy nou gesê, soos wat jy sê, in Disney sien mense altyd soos, and they all lived happily ever after, maar ek dink ek nie kyk te veel, jy weet, Nicholas Sparks, The Notebook en Disney movies, of dalk luister ons te veel, Taylor Swift en Nickelback, ek weet nie wat sy laf mense luister nie, maar dit was soveel goed wat met mense kry in die media en die wereld van vandag oor hierdie vraag, mense kry hierdie cliché quotes, jy weet, soos the expectation is reality, ek wacht vir my knight in shining armor, maar in realiteit is dit soos net a dude in a tinfoil suit. Jy weet, dit is hierdie klein goeikies, maar... Anticlimax. Ja, ja, precies, net soos expectation is reality is glad nie dieselfde nie, maar ek dink dit is nodig om te praat oor hierdie vraag, vooral mense wat in die dating wereld ingaan en precies daar sê, so ek wacht vir die een. Wat moet jy doen? Ja, exactly. So ek dink, ons wil vandag bykie twee perspektiewe benader. So eerstens is, maar wat is die flaws van hierdie argument? So, wat is dit wat actually teen hierdie argument tel? En dan in een vandag het ons bykie gaan gesels oor, maar obviously my en Daniel's perspektief ook oor dit, hoekom ons sê nee. Maar finaal van, oor, maar hoe kan jy dit uit Gods perspektief uitsien? So is om tools in die handen te sit, om het nie uit Hollywoodse perspektief uit te sien nie.
En ek dink ek wil stil staan by die eerste flaw in hierdie hele argument is, logistically en statistically maak het nie sin nie. So ek het op hierdie website afgekom wat soos population data, soos jy kan letterlik sien hoe mense gebore word en wel obviously dood gaan ook, maar jy kan sien hoe mense gebore word. En soos jy kan sien die populatie van mans en vrouens, en huidiglik is die Global Sex Index, sal nou verdeel ek nie waar nie, is 1.018, en as jy nie weet wat dit beteken is, huidiglik is die populatie vir mans 50.5% en vir vrouens 49.5%. So, die hele concept van all the single ladies, nee, soos all the single men, want daar is meer mans as vrouens, as allemaal met mekaar trou, jy weet, al die mans en vrouens met mekaar trou, is al een paar awkward mans wat nie weet wat so kant om te gaan. So, volgens my nummer 1. Exactly, so statistically and logistically more nie hierdie nie sin nie. Ja. Nee. Ja, en dan die tweede punt is, sê nou maar daar is net een persoon vir jou, en jy trou nou met die persoon wat nie jou 1 is nie, trou jy dan nou eindelijk met iemand anders in nummer 1. Hoe so, durf jy? Die systeem is gebreek, al klaar. So, want ek trou nou met Jannie se nummer 1, maar wat word nou van Jannie? Soos gaan hy nou met iemand anders in nummer 1 trou. So, en mense is soos, ons maak foute, ons mors goeders op, dit is maar wat ons doen. Ja, ek meen, kyk so, net hoe lyk Suid-Afrika nou. Ja, ek meen, so iemand sou iewerste die systeem gebreek het, sooner or later. Ja, ja, en ek dink as mense gaan kyk na die concept van, jy weet, daar is a the one vir jou, dan impliseer het al eindelijk, soos daar is a perfecte persoon vir jou of vir my daar buiten, en ek dink net op grond van dit, God het in Genesis gesê, uit mensgemaakenheid gesê, dit is goed, so God sê, jy is goed, jy is goed, maar die hele ding is, ons is nie perfect nie, want as iets perfect is, dan beteken dit is void van verandering, dit is void van verbetering, want dit is perfect. Ja, dat is die spasie om te groei nie. Yes, en dis die ding, soos, as ek nie rarig eerlijk is met onself, soos, as ek eerlijk is met myself en jouself, dan we're not perfect, soos, jy weet al, ons het definitief room for improvement, en dis die beauty van die hele concept van om te date, en die tyd wanneer jy met iemand gaan opeinde, gaan jy most likely opeindig met iemand wat net soveel flaws het, eindelijk soos jy. Ja, en daar is nie so iemand soos the perfect one nie, maar jy kan kies wat vir jou die beste is. Ja, en soos Silke net bewys dat jy gaan most likely trou met iemand wat amper tot 'n mate die teenoorgestelde is jy. Soos jy gaan met iemand trou wat al jou knoppies gaan druk, soos letterlijk opposite attract. Ja, soos jy gaan iemand trou wat al die knoppies druk, en dit is goed, want die ding is, dit is in die knoppies druk situasie wat die closeness gebeur, en die intimiteit in mekaar groei, en het is in selfde die tyd, wanneer jy mekaar so knoppies druk, en mekaar bykie frustreer, waar die groei gaan plaasvind, want ons is goed, ons is nie perfect nie, daar is hierdie spasie vir groei, en dit is hierdie statement van, soos, daar is twee type mense in die lewe, soos iets already 10 PM and it's only 10 PM and they marry each other and it's letterlijk agnostic. So dit is nogal so 'n ding. Ja, ek dink ja, nog 'n baie groot punt wat baie mense maak is soos wat as jy trou en jou spouse gaan dood? Like hypothetically. Ja. Wat dan? Soos kan jy weer trou? Is sorry, jou kans is nou verby. Ja, soos imagine jy is regtig jong, soos middel 20s en jy trou met daai the one en daai persoon gaan soos dood. Dan het jy wat soos 60, 70 jaar op goeie jaar, op goeie lewe, maar ek bedoel net soos, wat doen jy in die tyd? Ja, gaan jy alleen doodgaan? Shame. Ja. So, smaak belangrike punte. Dit is nogal so groot, he. Ja, en dan, daar is altyd die hele ding van, as iemand vir jou kom sê, jy is die een, dit sit baie pressure op jou, soos, okay, daar is net, ek het net een kans om die regte een te kies, soos nou moet ek ook hierdie keuse maak, is hier nou die regte persoon, dit bring baie pressure vir jou, en wel, ek moet sê, ek was in so'n posiesie waar iemand my gesê het, die Here sê vir my, ek gaan met jou trou, en daar is een rowwe comment, dis een rowwe comment, en die Here het dit vir my gesê nie, so, ek was baie adamant om seker te maak, Here,
wat is jouw plan? Maar dis die ding, partij keer is mensen nie op die plek nie, en dan is net soos wel die Heer het gesê, ek is die in vir jou, so dan, obviously, dan moet ek wees. So dit is, dis baie belangrik, soos jy sê, soos dat om actually naar die Heer toe ook te gaan. So soos ek hoor wat jy sê, maar ek wil net ook hoor of die Heer dit sê. Ja, dit is groot expectations wat known gemaakt word, so dit is, dit is rarig iets wat definitief naar die Heer toe gevat moet word. Ja, en, so in 1 Corinthians 7 verse 39 say, let her marry whom she will with the wisdom of God. En dit wys jou dat ons ons eie keuse kan maak. Ek kan kies met wie ek wil trou, maar obviously gaan ek dan die Here vra om my keuses te guide. Om seker te maak wat ek nodig het is wat daai persoon vir my kan bied. Ja, en enige keuses wat ek maak in die toekomst, waantoe dit my gaan vat, kan obviously leid tot of ons baie gaan kruis en ons ontmoet mekaar, of nie. So, dis die ding, ons het nog steeds free will, maar die Here ken jou hart, waar dit rarig nodig is. Ja, en dan, jy weet ook wat jy nou soek. Ek meen, ek soek die persoon met 2 en 2 en 2 wees, maar die Here weet wat jy oor 10 jaar nodig het. So, vertrou hom, hy weet wat jy nodig het, hy ken jou hart. So, vertrou hom om jou te lei in dit. Ja, daar is dus die hele ding van soos, dit wat jou hart nodig het, en, of dit wat jou hart wil heen, dit wat jou hart nodig het, is not the same thing in any of die dag. Ja. So ja, die Here ken jou hart in die opzicht. Yes, en nog een is Proverbs 19 verse 21-22 is, many are the plans in a man's heart or in a person's heart, but it is the Lord's purpose that will prevail. So, jy kan ook planne in jou hart en jy is soos, hierdie ou, ek voel iets, hier gebeur iets, maar as het nie die Here se wil is nie, gaan dit eventually dalk nie eens so uitdra nie. Dalk is dit die Here se wil van wat jy iemand anders moet ontmoet, maar jou keuses gaan obviously bepaal of jy 'n baie langer pad gaan vat om daar uit te kom, of jy weet, the shortcut. Ja, so, die Here se wil prevails. Ja, soos ek dink net soos, as ek kyk na net bietjie my perspektief oor hoekom ek sê soos nee, so daar is nie 'n the one vir elke persoon nie, want in die einde van die dag, jy maak die besluite, of soos jy is in 'n verhouding, of jy staan voor iemand, en jy kies om daai persoon lief te hê. So, obviously, ek en Aster is nou getroud, maar voor ek en Aster in verhouding was, is ek nog ander verhoudings ook, en op 'n mate sal elke verhouding werk, as jy actually net commit vir dit, om constant die besluit te maak om met die persoon die journey te stap, so jy, daar kan a the one wees in elke situasie, met elke persoon met wie actually die commitment stap, so dis kom ek bijvoorbeeld sê nee, daar is nie a the one nie, want, en maar dis die ding, soos ons sê nou voor die tyd, soos die hele love at first sight, partij keer klik het net, so daar is partij mense wat mekaar ontmoet en dit werk net. Ek wil gauw vir jou prentjie teken, so imagine gauw vir 'n oomblik, dis 2 mense, en is hier die brug tussen hulle. So kom ons noem hierdie brug relationship, en party mense ontmoet mekaar en dit klik net, en die brug is korter, die afstand tussen mekaar en oor die brug is korter wat hulle moet stap, maar die journey gaan nog steeds gestap moet word, jy weet, die sacrifice wat hulle gemaak, die besluit wat hulle gaan moet maak, en om by mekaar uit te kom, en party mense, sy brug, die journey is net bietjie langer, om in die closeness by mekaar uit te kom, en dit is juist in hierdie journey wat jy met mekaar te beweeg, in hierdie relationship, op hierdie brug, waar mens regtig intimiteit van die Here spandeer, want dit is al constant, jy is my Here, wat is jou hart ook in hierdie, eerder as wat jy net naar die ander persoon te haar klop, en dit is maar hoe dit is. Ja, en ek dink in my perspektief, omdat ek nie gesê het, is, ek dink verseker my keuses het 'n baie groot rol gespeel vir waar ek is vandag. Ek meen, my ouers het Kaap toe getrek so 'n paar jaar terug, en ek kon saam hulle Kaap toe getrek het, en ek kon nooit met AJ getroud gewees nie, ek kon dalk iemand anders ontmoet het, of even wat ek gekies het om te doen na school, ek kon in 'n hele ander area gewees het, en dit kon definitief 'n rol gespeel het van wie ek dan ontmoet, of ek enigszins vir AJ sou ontmoet het. So, ek denk definitief, jou keuses lei jou tot dit. Ja, en as mens so terugkyk, dan het het nog ons goed uitgewerk, jy. Ja, ek denk ook so. Ja, so dit het, ons is altyd baie gelukkig, ons aparte verhoudings, maar, so is, yes, there we go,
thumbs up, dat was confirmed, so hulle is happy. Ja. Maar ek dink dit is half kind of om te kan kyk, soos jy sorry, maar hoekom sê ons daar, ek meen dit, want dit is ook goed, dit is so'n manse perspektief en so'n vrouse perspektief. Hoekom daar nie iets soos dit is nie, hoekom dit ge-Hollywoodify is en ge-Disneyland is nie, en vandag het mense hierdie prentjie het. En ons wil bykie vandag ook tools in die handen sit, maar ja, hoe sien jy dit uit Godse perspektief uit, en jy weet, om dit nie uit Hollywoodse perspektief te benader nie. En wat is die warning signs wat jy moet dophou? Ja, ja, soos wat, om het raak te sien, yes. En ek dink die heel eerste een is los jou lysie. En wat, oeh, lysies. Ja, nee, soos, wat ek... Toe, hy moet bruin haar hee, ja, hy ja. Moet bruin oe, hy moet definitief langer as ek wees. Ja, ja, soos, en so aan. Dis die ding, soos, ons alkeen het hierdie lysie van, soos, jy weet, soos, myne is ook my lysie wat ek ook het, soos, jy weet, sy moet bruin haar hee, sy moet bruin oe, of nou moet Astrid wees, en al, of van moet Montgomery word, jy weet, soos... Ja, wat die lysie nou jy getrouwd is. Ja, ja, soos, dis hierdie klein lysies wat mens het, maar die ding is, mens het so groot expectation, wat jy stel met die lysie, wat geen mens sal kan meet nie. En ek wil dit eindelijk vir jou oomblik omdraai, imagine iemand kom na jou toe met hulle lysie, weet, en soos hulle check jou net soos, ja, soos nie, jy tik nie hierdie boksie ja, nie, soos, sorry, jy maak nie die kat nie, soos ek meen, dit is die ding, soos, hoe kan ek in jou op die plek wees met die lysie, en dit is okay, maar dan kom die ander mense met hulle lysies, dan voel jy al soos, maar nou, ja, nou is jy offended. Judge my. Maar dit is die ding, dit is goed om standaarde te hê, maar laat jou standaard wees, soek een God-fearing man en soek een God-fearing fearing vrou in die einde van die dag. Die ding is, jy weet wat jy nodig het, maar God weet ook wat jy hart nodig het, en dit is weer die ding, soos consult God in hierdie proces en in hierdie soektog in die einde van die dag, eerder as wat jou plan eintlik op 'n paar lysies is. Ja, en ek dink dit bring ons aan ons volgende punt van surround yourself met community. En dit is nie, net community nie, maar dit is counselors. Ja. En dit is nie net mense wat praat rondom jou nie, want surrounding yourself met a multitude of counselors, dis a safe space vir jou. En as mense net praat, dis nie a safe space nie. A multitude of social media of Instagram, dis nie a safe space nie. Jy weet, moet ek nie, ja. Kies jou antwoord. Moet nie pol op jou Instagram story vraag vir jou moet of nie moet. Dit is nie hoe dit werk. Dis nie. Ja. En ja, so hulle sê a multitude of counselors, mense wat wysheid het en insig het, en ja. Saam met jou kan bid en saam met jou kan journey met hierdie hele ja, en, kese wat jy moet maak. En actually mense wat eerlijk is. Ek denk dit is nogal rarig crucial, mense wat vir jou eerlijke opinie kan gee in dit. En ek denk nou, so wat jy sê, so surround yourself met in a community. Ek denk dit is also known as church. So vind yourself in a church community. So ek denk, ek meen, daar is nie een beter plek om hier hele proces te begin as in kerk nie, want ons word constant gesurround met mense wat wijs is het oor wat is die Heerse hart in dit, so ek denk dit is nogal ons crucial. En nog een ding is, doen jou deel. En ek denk mense word baie keer in die wereld groot waar ons nogal lei is, en ek denk ek het een keer in die nanne geraak, soos ek en, dit is so makkelijk vir my en jou net om terug te staan of terug te lei en te wag vir hierdie perfecte persoon. Jy weet, hierdie persoon gaan net soos een Lego blokkie, alle gaan net pas, jy weet, soos hulle gaan jou net aanvoel waar jy is, maar dit is nie die realiteit nie. So sê, jy gaan met iemand baie opposite, most likely as wat jy is, actually trou, en daar moet jy jou deel doen. Jy gaan nie net iemand kry wat jou perfect gaan aanpas nie, jy moet jou deel ook doen. So Jefferson Bethke het hierdie quote, ek laat wat hy sê, soos, instead of waiting for the one, prepare yourself so you can be the one. So, en in hierdie proces, hoe mens daarby uitkom, dit is closeness met die Here, dit is intimacy met die Here, dit is een cliché quote, ek weet, maar dit is daai van, soos hardloop na die Here toe, en pursue sy intimacy en sy closeness, en sodra jy opkyk en sien iemand bly by, soos pursue. Dit is baie cliché, maar... Ja, ek laat ook die quote wat sê, become the one you are looking for, is looking for. Ja. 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 Yes. Ja, so, ja, dat is goed. Ja. Wees die persoon wat jy ook soek. So as jy wil hê, daai persoon moet 'n massively goeie verhouding met God hê, maak seker jy daai ook, want dit is kwaliteite wat 'n ander persoon dalk ook sal wil hê. Ja. Yes. En dis is die support tools eintlik wat ons net in die hand wil sit van soos, want dit is soos, ons is eintlik in die blessed space van soos, jy weet, ons het iemand gekry, en dis regtig die Here se blessing in dit, soos as ons nou terugkyk, as ons altyd die stories nou kyk, dan is net soos, die Here is regtig in dit, en, of is ons die free will gehad, maar die Here
het ons hart so goed geken in hierdie spasies. En dis net portals wat ons in die hande ook wil sit waar jy nou tans is. En ek dink aan die einde van die dag wat mens moet onthou is, dit bly keuse. En soos wat ons elke dag Jesus moet kies om lief te wees vir hom, so moet ons elke dag die persoon ook kies om hulle lief te wees. So dis julle ding van soos, love is a choice, but love the choice that you made. There is no perfect one, but there is a God-appointed one. So, obviously, ons het al hoeveel keer nou gesê dat God ken jou hart. En hy stuur iemand vir jou wat hy weet, jy sal kies. Maar het bly jou kies om die persoon te kies. En ek denk, soos, don't get me wrong, ek is baie lief vir Aya en ek het hom gekies, want die Heer het op my gestuur. Daar was seker baie ander mense daar buiten wat ook die kat sou maak, maar ek het vir Aya gekies. Want die Heer het geweet, ek het vir Aya nodig, die kwaliteite wat hy het, dit wat hy vir my doen, en ek het hom gekies, so ja. Ja, so ja, dit is die unpopular opinion van Nedel is nie iemand soos the one vir jou nie, maar die Heer het rarig iemand in sy hart vir jou, en soos pursue hom meer eintlik as wat jy die persoon sal wil pursue, want het is in hom wat jy hom pursue, wat eintlik mense oor rarig begin oopgaan oor wat rondom mense aangaan. Ja, daar was 'n baie cool quote wat ek ook al gelees het, is be so lost in God that the person that's looking for you have to find God first before he can find you. Ja. So dit is nogals intens. Dit is nog intens, maar dit kom neer by jou, soos doen jou deel, soos moenie net sit en wag nie, soos werk in jouself, want die Heere sê is goed, maar dit is nie perfect nie, so werk in jouself, en kyk hoe die Heere jou bless in die spasie. Yes. Amen. And that's the unpopular opinion.